Is jy bereid om buiten jou gemakzone te beweeg? Jou gemakzone is dit waarmee jy bekend en waarmee jy veilig voel. En baie mense verkies om in hulle gemakzone te blijven, want wie is nou lus vir pijn? En wie is lus om die pijn van verandering te hanteer? Maar dit keer dat jy jou volle potentiaal uitleef. God het jou juist geseën met potentiaal. Dikwijls weet jy dat jy moet let op wat jy moet eet. Dat jy moet let daarop dat jy moet oefen, dat jy dalk 'n ander werk moet soek, of dalk uit 'n toksiese verhouding moet gaan. Maar het is gemakkeliker om binnen jou gemakzone van die bekende te bly, want ons is te bang vir die pijn wat aan die ander kant dalk vir ons mag wag. Die pijn van die onbekende, die pijn van ongemak, die pijn van selfdissipline toepas, die pijn van aksie. Soms in die lewe toch een manier om ons in elk geval uit ons gemakzone te stoot. Jy verloor skielik jou werk, iemand na aan jou sterf, jy moet siekte of jy moet verlies hanteer. Nou in een stadium was David heeltemal buiten sy gemakzone en bedreigd deur sy vijanden. En dan skep hy op 'n psalm vir homself en vir ons ook wat het later lees. En hy herinner dit so in die woorde van psalm 31 vers 25. Wees dus sterk en hou goeie moed, julle allemaal wat julle vertrouwen in die Heere stel. Al voel jy vandag nie so nie, tree met sterk en goeie moed op, want jy vertrou mos die Heere. Die Heere het nog altyd oplossings en verlossings gebring, en hy sal weer, wees jy net sterk en hou goeie moed. En herhaal dit vir jouself, wees sterk en hou goeie moed. Ek stel mos my vertroue in die Heere, selfs al is ek buiten my gemakzone. Leef geïnspireerd.